Dis Klawa se wysie die, seker beter bekend as die rooi wielwa. Maar dis hoe ek by boeremusiek uitgekom het. Met ou Klawa verweel agter die boktrop in die sandveld. En as hy sy ou flinter concertina uit die doek gehaal het en sy versie opgesê het. My naam is Klawa Verweel. Bokskyn level U X square OPM R. Dan het ons in die oopveld gespeel. Ek en Klawa Verweel.